Trompetas o flamenquis. Azay. Johannes, ek het doef gehoor. Ja. Wat jy gemik vir die blad? Jy vir die blad gemik? Ja. Ok. Hier die rooi bokket. Nou wil ek rus. Wil jy nou rus? Wil jy nou gaan wat? Slaap? Ja, dat hoe so? Jy moet hier so vir jou uistervark gat soek en daar inkruip. Of hoe?